Cornelius Bosch is een van Suid-Afrika se bekendste kunstenaars en sy skilderye hang in menige huise. Op die kassie nooi jou om die persoon agter die skilderye beter te leer ken. Nou, gebore in Bloemfontein en meestal van my tyd in Johannesburg groot geword. Toe het ek kunst geswat, grafies geswat, maar nooit gewerk as grafiese kunstenaar nie. My belangstelling was maar altyd maar by die skone kunste gewees. So, toe die Here my geroep om te skilder voltyds, klink vir seker van mense snaaks as hy roep jou, ek wil altyd 'n sendeling geword het. Toe het hy my gefire en gesê, en weet wat, toe ek geluister het daarvoor, het my werk begin verkoop. Toe is ek Graskop toe, en ek het ek Graskop so 10 jaar lang gebly. Van Graskop af het ek my professionele loopbaan begin, wat ek nou voortgesit het in Pretoria op hierdie oomblik. Nou bly ek in Buffelsdrift. Om die hoek kan ek wys, ek het 'n boord, maar ek plant dit in potte. Vrugteboord in potte. My hoenders is net allemaal dood. Die meisond het my hoenders gevang. Dit was wintertyd 30 jaar terug. Ek het 'n televisieprogram gekyk en dit wat gaan oor 'n vrou wat dood was, hel toe gegaan het, teruggekom het. En op daai stadium was my lewe baie die mekaar en die Here het regtig my gepraat daai dag. En ek onthou dit was in Pretoria en die mense wat weer daar waar ou Fontana was. Ek het teruggeloop huis toe daai aand en dit was maar net vir my so of die Here my gepraat het en ek het daar onder 'n jacaranda boom gestaan en gesê as jy hierdie lewe wil hê, dan kan jy hom vat. En dit was nie vir my of ek hom geken het nie, ek het nie eintlik geweet met wie ek praat nie, weet dit was ek was maar 'n net 'n kerk Christen, maar eintlik in daai tyd heeltemal sonder gewees. En ek het regtig 'n gewig daai dag gevoel lig van my af, jy weet, en toe begin alles verander. Dit die Here regtig ingegryp in my en ek was dom met die gospel, ek het niks geweet nie. So al met my lewe het vreeslik begin verander en ek kon regtig sien hoe die Here ingryp en hy het vir my bonatuurlik verplaas tot in 'n kantoor van 'n vrou wat hom geken het. En sy het vir my ek dink meer duidelik gemaak, want toe sy met my praat het sy my eers gegospel, toe sê sy vir my, maar dit lyk vir my jy het tot bekering gekom. Toe sê ek wel wat het gebeur onder die boom die aand en toe sê sy, ek dink jy het tot bekering gekom. Ja, dit was 30 jaar terug. In daai 30 jaar, moet ek jou sê, het ek baie vrae gevra aan die Here. Die een ding wat ek besef het, of my eie lewe besef het, was ek kon die krag van die gospel. Met dit wat ek gelees het in die Bybel en dit wat ek ervaar het in my lewe of dit wat ek gesien het gebeur met ander Christene, het vir my tekort geskiet aan dit wat ek sien in die Bybel. So ek het baie by die Here gevra. Nadat ek die dooping Heilige Gees ontvang het, en so in die 80er jare het was daar drastiese verandering gewees. Ek het meer verstaan, die Here het baie duideliker met my begin praat. En toe was daar tyd gewees wat ek regtig weer teruggeval het. Dit was in die tyd net voor ek begin skilder het, het wou ek regtig 'n missionary word, jy weet, vir YWAM gewerk so. In daai tyd het die Here my gehelp deur my te sê ek moet dit nie doen nie, want dan sou ek seker nie vandag hier gesit het nie. Ek het te min geweet en na 30 jaar het ek regtig nog nie daai antwoord gehad nie van hoekom, waar is die krag in die kerke? Weet, ons het baie mense wat praat, baie oor die gospel, maar daai krag het ek gemis. En ek het regtig voor die Here gegaan met dit en uitgeroep en gesê, jy weet, ek moet dit weet, ek moet weet hoekom verskil dit wat ek in die Bybel sien so geweldig van ons lewenstoestand, jy weet. En toe hy my begin antwoord en die antwoord die maklikste manier dink ek wat ek kan sê is dat dit wat Jesus op die kruis gesê het van net voor hy gesterf het, dit is volbring. Dit het die Here van my begin insig gee daarin. Ek weet, ek kan vir jou net lees in Psalm 22. Die laaste vers in Grieks vir die ISV uit is baie duideliker daar in die Engels wat sê they shall come and they shall declare his righteousness unto a people that shall be born, that he hath done it. Dit is in ooreenstemming vir my gewees met hy het dit gedoen, dit is volbring. Wat het hy volbring?
alles. Hij is net gekomen om die vloek weg te vat. Hij is toch gekomen om alles te herstellen, soos voor Adam gesondigheid. Daar was nie een vloek nie, daar was nie siekte nie, daar was nie nood nie, daar was nie tekort nie, daar was niks nie. Adam en Eva het vir ons die vloek gebring. Jesus het gekom om die vloek weg te neem, voordat hy gesterf het, het hy gesê, dit is volbring. Met andere woorde, hy het lager doen. En Psalm 22 sê, you have done it. Weet dit, en toe besef ek, alles wat hy gekom het om te doen, het hy gedoen. So, toe hy sê, deur sy wonde, hy het al vir ons genesing gekom, en Petrus, beteken dit, dit is verlede tyd. Dit is, he has done it. Hy het dit gedoen by die kruis. Hy het alles voorsien aan my en jou. Het jy nood? Hy het dit voorsien. Is jy siek? Hy het vir jou genesing gebring. Het jy bevrijding nodig? Hy het vir jou dit gekoop by die kruis. He has done it. Hy het gekom, he came to set the captives free. Jy weet, daar is, dit is ook om die goeie nie, soos, it's a done deal, soos die Engelsman sê. En toe ek besef, ja, dit is waar, dat ek alle mense begin ontmoet wat sê, ja, dit is so. Jy weet, jy moet net leer hoe om in die belofte in te beweeg. Om in die belofte in te beweeg is geloof. Toe kom ek achter dat die kerk, of mense wat ek ontmoet, die kerk is een verkeerde woord, sê ek ons sê, mense wat hulle self gelowiges noem, ons het twee aspekte in ons lewens wat ons moet na kyk. Meeste van ons glo in God, maar hoeveel van ons glo God? En daar is een geweldige verskil met dit vir my. Ek glo in hom, maar dan moet ek hom ook glo. Dus ook om die Israeliete kon nie in die land in beweeg nie, want ek ben hulle 40 jaar lang die woestyn gegaan, om en om die berg. Hulle het in God geglo, ek ben daar het al die wonderwerke gebeur. Maar die oomblik toe hulle in die land moes ingaan, waar hulle die beloofde land moes ingaan, kon hulle nie, want hulle het nie geglo dat God hulle wel teen die reëse kon help en dat hulle kon oorwin nie. Ons leven vir my is maar die selle, jy weet, daar is reëse in my leven wat geoorwin moet word en jyne wat geoorwin moet word. So, geloof kom, kyk, gezondheid kan een reëse wees vir jou as jy hom nie het nie. As jy siek is, as jy kanker het of iets, dis een reëse. Jy weet, kan God geloof jou. Het daar rechtig, dier sy wonde vir jou genezing gekom verlede tyd, of wacht jy dat God jou een dag gaan genees? Toe besef ek, maar dit is makkeliker om achteruit geloof te hee in iets wat klaar gebeur het, as om voor en toe te kyk, om te hoop dat God het miskien kan doen. Want sy woord, sê dit in Psalm, hy het sy woord hoorgestel in sy naam, so hy kan nie sy woord breek nie. En mense wat sê, ja, maar dit is nie die wil van die Here nie, of ons ken nie die wil van die Here nie, dit is ook nie waar nie, want hy sê, dit is sy woord, dit is toch sy wil. So as ek in sy woord gaan kyk, en ek sien dat die beloftes is vir my gegee in Christus, nie. Ek kan nie net die beloftes vat as ek nie in Christus loop nie. Want die Bybel sê toch, al die beloftes is ja in Christus, nie. So, daar het die kracht. Paulus sê ook, ek gaan niks preek behalwe die kruis, nie. Want die kruis van Jesus, nie, is die kracht van die gospel. As ons besef wat by die kruis gebeur het, nie, is dit, daar is het afgaan, wel. Nou kan ek sê, Galasiërs 2:20 sê toch, ek is gekruisig saam met Christus. Die Heilige Gees lei jou en die Heilige Gees leer jou. En as jy regtig die regte vraag vir God vra, dan gaan jy antwoord vir dit. So vir my was dit een pad van vra en luister, vra en wag weet en hy antwoord wel. Hy antwoord wel, beteken nie dadelijk nie, maar hy kom met sy antwoorde deur vir jou as jy vra vir dit. So ja, dit is in kort dan het dit. Vir my is dit, die kracht van die Here lê by, it is finished, it is done, it is the done deal. Jy kan regtig na om te gaan met enige ding en vir hom sê, Here, die woord sê, dit is volbring. Ek het begin sien, in my leven het ek begin sien, wonderwerke begin gebeur toe ek dit. Ek kan vir jou op 'n ander keer vertel van al daai, dit gaan te lang van, maar het is so. Jy kan die kracht van die Here vrystel in praktiese goed in jou leven. Gaan lees jou Bybel soos 'n brief van jou. Dit is Godse brief van jou persoonlik. Moet nie op mense vertrou om vir jou dit te verduidelik nie. Die woord is geskryf, dit is waar, elke woord is waar en dit is vir vandag bedoel. Maak het oop, vraag God om jou te lei en glo net waar daar staan. Moet nie probeer om alles te verstaan van hoe God dit gaan doen of hoe God, dis sy werk daai. Een wonderwerk is Godse werk. So, glo die woorde waar daar staan is reg. As hy sê daar, dier sy wonde het daar vir jou geneesing gekom, dan bedoel hy nie dit. Hy sê, dier my wonde het daar vir jou geneesing gekom.
So, glo dit, dit gaan jou lewe regtig verander.